Ek en Bierman is gestrand by die watergat deur die bouncer opgedreun tot by hom daantjie se kalverhok. Ek sit daar om te dink dat Bierman syne doen. Ja, hy noem sy nou maar net Tolla, Tolla van 'n Merwe, want hy sê hy's 'n komediant. Voor die koffer toe net my sekuriteitsvideo gestuur van jou en Bierman wat met julle karre spin en donuts kap in die komplekse kom. En die lang gesig. Ag, ek kyk maar net na al die memories van ons in hierdie plek. Aan ons memories of aan al jou en Bierman se memories? Ja, okay. Van my en Bierman. We gaan die bliksem mis, man. Ek en hy was soos die perfekte brandewyn en coke. En 5 blokkies ys. Jy bedoel seker jy was soos Jacob Zuma in die ANC. Alles omgedonder in hierdie kompleks. Ek aan die ander kant sien jy uit om my gefriestoener op die muur te kan sit, maar al geen Bertha's wat nou nie. Ek moet sê, ek gaan wel vir ou Sier gaan doepie agter mis. Ek onthou elke keer as ek en Bierman klippies in cola gooi, dan gooi daai man ons met regte klippe. Ja, nee. Tot die hele bedreig met die geweer, dan gee hom nie so baie mis nie. Maar oké, kom ons sluit hierdie plek en ons groet.